Welkom by jou, middel van die week stil word tyd. Ek nooi jou om iewers tyd te maak om eenkant te gaan sit, dalk 'n kers aan te steek, en regtig tot rus te kom in die Vader se genadehande. Ja, maak tyd vir tyd by hom. Word vir 'n paar oomblikke rustig en stil, haal lekker diep en stadig asem. Maak jou oë toe as jy kan en wag dan op sy boodskap. Ons gesels die afgelope paar weke oor die dinge wat ons hart, siel en gees swaar laat voel. Bekommernis is verseker een van daardie dinge wat ons gemoedskale regtig nogal die hoogte in kan laat skiet. Ook jy loop dalk met 'n stuk bekommernis in jou hart oor een of baie dinge. Kom ons kyk vandag na 'n paar ander perspektiewe oor bekommernis. Kommer neem nooit môre se pyn of ongemak weg nie. Maar ons kan seker wees dat dit wel vandag se vreugde en vrede steel. Waarom dan vandag bekommer oor môre? Bekommernis maak ons moer as wat werk ooit kan doen, sê die slim mense. In die derde plek word gesê dat bekommer soos 'n wiegstoel is. Dit gee jou iets om te doen, maar dit bring jou nêrens nie. En laastens, kommer is soos om skuld te betaal, wat jy dalk nooit het nie. Luister ek hierna, klink dit vir my of kommer eintlik 'n baie onnodige gewigdraende aktiwiteit is. Wat is dan die antwoord op hierdie ding waar ons almal soms skuldig is? Kom ons kyk wat sê die woord vir ons in Filippense 4 vers 6, soos wat dit in die boodskap staan. Moenie oor dinge sit en top of jou daaroor bekommer nie. Gaan praat met God daaroor. Bespreek dit met hom. Vertel hom hoe jy daaroor voel. En sê dan dankie dat jy met hom daaroor kan praat en dat hy die beste weet. Jy sal dan verlig en tevrede voel. Jy sal hierdie verligte gevoel nie altyd kan verklaar of wetenskaplik kan uitlê nie. Omdat jy egter weet dat jy aan Jesus behoort, sal jy nie meer omgekrap voel nie. Hierdie wete dat Jesus by jou is, sal keer dat jou emosies weer met jou weghardloop of dat jy weer van vooraf begin om jou te bekommer. Wat hoor ons in hierdie brief van Paulus aan die Filippense? Dat ons enige tyd die dinge waaroor ons so bekommer na die Vader kan neem. Deur bloot net met hom daaroor te praat, gaan ons gemoed ligter word. Dit gaan aan ons ander perspektief gee en dit gaan ons help om te onderskei tussen die dinge waaraan ek en jy self niks kan doen nie, omdat dit buite ons beheer is. Die dinge wat ons net by hom moet los, waaroor ons moet bid en dit dan in sy hande moet laat. En die dinge waarvoor ons self wel verantwoordelik is, die dinge waaroor ons self wel beheer het, waarvan ons eienaarskap moet neem, waarvan ons iets moet doen sodat ons 'n verskil daaraan kan maak. Ja, gebed en stilte by hom oor die kommer in ons hart help ons om te onderskei tussen hierdie twee dinge. Vandag wil ek vir jou sê, moenie jouself so dooddra aan al jou bekommernisse nie. Maak meer tyd om dit met jou Vader te deel, om het voor hom neer te sit en te wag op sy antwoorde, sy vrede, sy rus. Bid ook vir die onderskeidingsvermoë om te weet wat jy kan verander en vra dan ook dat hy aan jou die wysheid sal gee hoe om die regte dinge op die regte manier te doen. Wanneer ons kommer so hanteer, dan bring dit vrede. Dan bring dit 'n stille rus.
Kom ons bid saam. Vader, ek hoef nie eens al die dinge waaroor ek so sit en top en gedurig myself oor bekommer vir u te vertel nie. Want u weet reeds. Vandag sit ek by u met 'n oop gemoed en ek wag. Ek wag dat u aan my die gewilligheid sal gee om die dinge te los waaroor ek nie beheer het nie. Maar ek wag ook dat u vir my sal wys wat ek wel moet doen, waar ek wel 'n verskil kan maak. Here, maak my lig, lig van my kommer en vol van u vrede. Amen.